Es Nikolaas van Rensburg en Johanna Brands se visioene skriftuurlik, deel 6. Die Shita jaar, 7 jaar van vernietiging of vrede. Vir die wat nie bekend is met die Shita jaar nie, dit is 'n jaar van kwiteitskelding. 6 jaar met die Joland bewerk, maar in die 7de jaar moet die land rus. Ons lees daarvan in die Fitikus 25. Dan as jy 'n Hebreëuse slaaf het wat hom of haar aan jou verkoop het omdat hy of sy verarm het, dan moet hy jou vir 6 jaar dien. Maar in die 7de jaar moet jy hom of haar vry laat gaan. Jy moet hom 'n behoorlike voorraad gee en jou hand wyd oop maak vir hom of haar. En dit is wat in Egipte gebeur het en dit is hoekom dat hulle die Egiptenare beroof het toe hulle uit Egipte land uitgetrek het. Daai was 'n smithejaar vir die volk en die volk was vrygelaat op die jaar van kwiteitskelding, ook nie met Leeander werk gestuur gewees nie. Die smithejaar is nogal baie interessant. Dit het te doen met die opbou van 'n nasie en die val van die nasies. Dis midterjaar val, gewoenlik rondom September. In die jaar 2001, net voor die Skitterjaar verby is, val die World Trade Center in asse geboue op 11 September 2001. Dis aan die einde van die Skitterjare in 2001 kom Amerika tot 'n val. Geboue of torings daai op die vooruitgang van 'n nasie of die val van 'n nasie. So het die Toring van Babel ook geval en die volke was weggedryf van mekaar. As vader se beveelings nagekom was dat die volk geluister het na sy woord en die land in die sewende jaar laat rus het en gedoen het wat Vader beveel het, sou die volgende sewe enne jaar 'n geseënde jaar gewees het. En binne sou dan dan onheil oor die land gekom het. Oorlog, natuurampe, sterftes, nuwe leiers wat opgerig word of die val van nuwe leiers ensewoods. 'n Spynte jaar verwys ook na 'n nuwe begin. En Levitikus 26 vers 18 en vers 18, 28 sê Vader dat hy ons sewevoudig en tigtig dit wil sê dit kan vir die hele 7 jaar daaropvolgende jaar wees wat hy ons gaan tigtig weens ons sondes. So sien ons o van die sewe vet en die sewe markoe en die in die Koringaare en Farao se droom in Genesis 41 wat verwys na die sewe goeie jare en die sewe slegte jare. Groot wêreld gebeure het al plaasgevind aan die einde van die Shnita jaar. Dishmita jaar val gewoonlik tussen September en Oktober. Hier is die datums van die Shimita jaar van die 18de eeu af tot en met 2022. As ons net kyk wat het tydens die tydperk gebeur, dan is dit sommer baie interessant. Sommige gebeure val klokslag in die jaar van die Shimita. Ons gaan nou na die geskiedenis kyk van Suid-Afrika tussen 1832 tot nou toe. Kom ons kyk nou wat tussen die Shimita jare gebeur het. Ek het kortliks hierdie hoofgebere bespreek. Die eerste tydperk is van 1832 tot 1839 tot 40. Die voortrekkers trek uit die Kaapkolonie ses grensoorloof in plaas die Janse van Rensburg trekslagting en so ook onder Pieter Tief in sy manne en die Bloukransmoorde. Die tydperk van 1840 tot 1846 tot 47. Dit was 'n stil tydperk bleb wil sê vrede net in 1842 verslaan die boere die Britte by die slag van Congela. 1847 tot 1853 tot 54, dit was 'n tydperk van die opbou en die volgende dorpe word opgerig. Bloemfontein, Skoobansdal, Oos-London ensvoorts word gestig. Die Britte kry pas slaam met die slag van Bloemplaas, die Suid-Afrikaanse Republiek word gestig met die ondertekening van die Sandrivierkonvensie 17 Januarie 1852. 1850 tot 1860 tot 161 Ook 'n tydperk waarin die land floreer en dorpe wat gevestig word. Houghton, Queenstown en Simonoor en die Oranje Vrystaatse Republiek, Leidenburg en Pretoria word gestig. Die Debelles word verslaan en die Senekaloorlog breek uit tussen die Oranje Vrystaat en die Basutoland. 1861 tot 1867. Die Basutoorlog eindig in die 1870 jaar. Die Transvaalse Burgeroorlog eindig Die dorp Bloemhof word gevestig nadat diamante daar ontdek word. Ekonomiese depressie tref Suid-Afrika in 1864. Sieun van Rensberg word gebore 3 Augustus 1864. 18, uh, 1868 tot uh, 1875. Na die depressie tydperk versterk Suid-Afrika en baie minerale word ontdek. Die Suid-Afrikaanse diamantvelde word ontdek. Die Koeranaoorlog breek uit. In 1871 word diamante ontdek in Kimberley word gevestig. Goud word ontdek in die oorige stad gebied. Waarom wat word ook gevestig. 1875 tot 1881 tot 1882. 18 November 1876 word Johan Abraham gebore. 1877 weerdat teer die Britse heerskappy begin. Paul creeer besoek Brittanje en eishere republiek. Die negende Kaapse grensoorlog breek uit. Die Anglo-Zulu oorlog en die Anglo-Boereoorlog breek ook uit die tydperk van 16 Desember 1880 nogal op gelofte dag. 1880 tot, 18, tot 1889. Die boere verslaan die Britte by die slag van Lyne's Nek. Boere verslaan die Britte ook by die slag van Skeynshoogte en in Febriarie die slag van Majuba. Op 21 Maart 1881 verklaar Brittanje vrede en erken Suid-Afrika se republiek. Die vredesverdrag van Pretoria word onderteken. Alles vind plaas voordat die nuwe smita jaar begin. Ontdekking van goud in Barberton. 1898 tot 1895 tot 96 was 'n tydperk van vrede. Maar toe word daar in 1890 die Paderkraal Obelisk opgerig. 1896 tot 1902 tot 3. Leanderstor Jamieson en sy magter gee oor by Dorinkop. 'n Trein met 56 ton diameter ontplof by Braamfontein en 78 mense sterf. Die tweede Anglo-Boereoorlog breek uit net voor die mitjaar van 1902 verby is. Is daar 'n ekonomiese resessie in die VSA. 1993 en 1909 tot 10, Emily Happe het as gerapporteer bestaan in die 45 konsentrasiekampe van die Britte, waarvan 26370 gesterf het. 24000 daarvan is kinders onder 16 gewees. Ook as daar swartes wat gesterf het in die konsentrasiekonsetrasiekamp en maar dit was glo nog meer as wat die blankes gesterf het. Maar die Afrikaners word gehaat en die Engelse taal word ons hierdie swartes aangaan. Maar daar word nie 'n vinger gewys na Engeland en wat hulle voorvaders so uitgemoor het nie. Concordia en Namakula het lewer hulle self oor aan die boeremagte. 56 boere en 52 zuloes is sterf toe die zuloes Potgieter en 70 boere aanval terwyl hulle slaap. 31 Mei 192 die tweede Boereroorlog eindig met die ondertekening van die verdrag van vereniging Charles Eight 'n baptistiese predikant in Liverpool beskou die Britte as barbare oor die moorde teenoor die vrouens en kinders in die konsentrasiekampe. Die gevangenes word vrygelaat na die ondertekening van die vereniging verdrag 31 Mei 192 en die finale sterkste in konsentrasiekampe was 27927 en toe word die grootste diamant ter wêreld ontdek in die Kallingen omgewing 1910 tot 1916 en 17 en in 1930 op 31 Mei 1919 word Louis Botha die eerste minister van Suid-Afrika. Die Eerste Wêreldoorlog breek uit 1917 tot 1923 en 24. Suid-Afrika en Britse Britse troepe misluk om die Duitse basis in Oos-Afrika in besit te neem. Tijdens die slag van Delwelhout sterf 766 mans van die Suid-Afrikaanse weermag en twee skepe bots in die Engelse kanaal en 646 soldate sterf, waarvan die meeste Suid-Afrikaanse soldate was. En nog 'n ramp trek Suid-Afrika en dit was die geboorte van Nelson Mandela. En op 8 Desember 1918 eindig die Tweede Wêreldoorlog. Jan Smuts word president. Toe honderde mense sterf ook tydens die rebellie aan die rand. Soos ons kan sien, was dit glad nie 'n tydperk van vrede nie. 1924 tot 1930 en 31. 'n Tydperk van vrede. Herself word president van Suid-Afrika. Suid-Afrika kry die oranje, blou en blou as nasionale vlag en in 1930 verkry blanke vroue stemreg. In 1931 tot 1937 en 38. Was ook 'n rustige tydperk in 1933 kry ons die eerste 10 000 Afrikaanse Bybels. 1933 tot 1944 en 45. Die tydperk van vrede word verbreek nadat hulle op 16 Desember 1938 die hoeksteen van die Voortrekker Monument lê. Die monument is net anders as 'n songodstempel van die Vrymesselaars nie, gesnyde beelde wat die volk opgerig het. Die Unie van Suid-Afrika verklaar oorlog teen Italië, Finland, Roemenië, Hongary, Japan en Bulgarië. Tweede ramp betref ook Suid-Afrika aan hierdie die CIDAR Tygerberg en dit was die geboorte van Jacob Zuma so ek daar by mekie. President Jan Smuts vra die parlement vir goedkeuring om troepe na Europa te stuur. Tussen 1945 tot 1959 en 52. Die Tweede Wêreldoorlog eindig September 1945 aan die einde van die smita jaar. Durban onliste en in 142 in die sterf. 1949 Suid-Afrika is deel sy apartheidsbelait bekend en die Voortrekker Monument wat 'n songod stempel is, word ingehuldig 16 Desember 1949. In 1951 vergader die swartes en in die indiërs saam om aksie te neem teen die apartheidswette. En dit is nogal heel snaaks dat dit nogal voor Hendrik Verwoerd se tydperk was. 1952 tot 1958 en 1959. Hendrik Verwoerd word president tydens die spitaaljaar. Tydperk van 1959 tot 1965 tot 66. Marya Shabal-onliste kondig die regering in noodtoestand af in 83 landdrostdistrikte en 69 sterf in die Shabal-onliste en 180 is gewond. President Daai verword vermoor aan die einde van daai Smitajaar klokslag met die Smitajaar. Jean Foster word president en ook net voor die Smitajaar eindig afval die aandelemarkte met 23%. 1968 tot 1972 en 1973. 84% van die FSA-aanbevelings stort inmekaar tydens die Smitha-jaar en FSA wettig aborsies en hulle verloor die oorlog teen Vietnam, weet wen hulle sondes. Dis is daas 'n oorlog wat in plaas in Israel in 1967 en verder in Suid-Afrika was die vredevolle tydperk. 1973 tot 1979 tot 80. OPEC olieprys kok en ook 'n energiekrisis. Sou we toe opstand in 1070 sterf. BJ Foster bedank vir die Juta jaar en Mare Fillion word president. Volgens die Universiteit van die Witwatersrand word daar geskat dat daar tussen 1976 en 1982 150 MK aanvalle was in Suid-Afrika. 1980 tot 1986 en 87. 12 Maart 1980 kondig die NG Kerk en sy drie susterkerke aan dat hulle geen beswaar het teen heroorweging van onsedelikheid en gemengde huwelike wetgering nie. En so gebeur daar baie terreuraanvalle in daai sewe jaar tydperk. As ook die ergste droogte tref Suid-Afrika in 1982. Kerkstraat, Mommanvaal, 19 mense word gedood en 217 is gewond. Pie Wieboeta word president en in 1985 kon die Wieboeta 'n noodtoestand af in Suid-Afrika aan 36 munisipale distrikte. Vir die 87 tot 1993 en 94 vir die 86 in 87 gestreeks baie terreuraanvalle in Suid-Afrika. Wieboeta bedank Etienne de Clercq neem oor. Vir die 94 tot 2000 en 2001 FSO eindig se ekonomiese sanksies teen Suid-Afrika. Die eerste demokratiese verkiesing vind plaas en die ANC wen. Ei wie die klere word oorgeneem deur Nelson Mandela en al die dubbelwette in Suid-Afrika word gewetdig. Suid-Afrika wen ook die rugby wêreldbeker en wys die wêreld hul diversity met Mandela wat saam met Francois Pienaar die wêreldbeker vashou. Apartheid word wetlik verklaar en soos die FSA gefaal het, sal Suid-Afrika ook val. Nigting 98 die sodomitiese wette word ongeldig verklaar en gay en lesbiane het gelyke regte. Thabo Mbeki word president vlugt Afrika in Februarie 2000. Die kloon Helene bring swaar reën na Mosambiek, Suid-Afrika en ander Afrika-lande en die geswelde Limpopo rivier bars aan sy oewers. Plaasaanvalle neem toe. In die Tydperk staan plaasaanvalle op 3601 en 710 plaasmoorde. 2001 tot 2007 en 8 Boerewaglede word gearresteer met 'n trok met wapens en lofstof en nege gewombe ontplof in die Soweto omgewing en die Boerewag eis verantwoordelikheid Kuiberg kragsentrale begin moelikheid gee en in Maart 2006 word 69 miljoen geroof in 'n transitoeroof by Johannesburg Lughawe Blaasaanvalle in die tydperk staan toe op 5777 Dit is nog 'n interessante getal daai want in die jaar 2016 en 17, sy Hebreëse jaar is ook 5777. En dan staan plaasbeurde op 727, baie hoër as die vorige tydperk. 2008 en 2014 en 15, Xenofobia onlos te breek uit in Suid-Afrika. En toe die skitter jaar eindig in September 2008, bedank Tabo Mbeki en 11 van sy kabinetslede en drie adjunkteministers. Groote resessie in 2009 en 2010. Die parofisiale verkiesing word gehou en die ANC wen weer en daaran tref Suid-Afrika en Jacob Zuma word president. Gedurendein Suid-Afrika huisves die Sokker Wêreldbeker en 34 Marikana myners sterf toe die polisie op hulle losbrand. 14000 myners verloor hulle werk nadat Anglo American hulle myne toemaak. 2014 nasionale verkiesing van klas en die ANC wen weer. 5 Augustus 2014, 'n groot aardbewing van 5.5 op die rigterskaal tref vir Orkney. En op die nuwe Smita jaar is daar weer eens 'n bloedmaan, die keer op die Hittefees. Vader beloof ons dat hy wonderteken gaan gee aan die einde, soos in Joel 2:30. Die eerste van vier bloedmane is sigbaar op Vader se feestydperk. Dit verskyn op 15 April 2014 met besag. Bloedmane beteken moelikheid. Lukas 21:25 sê daar sal benoudheid wees en Joël 2:31 en Handelinge 2:20 sê die maan sal bloed word voordat Yeshua sal kom. Baie snaaks dat die, die plaasaanval is dat statistieke nie oopbaar word deur die minister van polisie tydens 2007 en 2009 nie. Dis kan ons ook nie 'n mooi indikasie kry van die aanvalle en die moorde wat plaasgevind het tydens hierdie tydperk nie, soos ons kan sien op hierdie statistiek. Dis statistieke wat ons wel het. Stanley Plaas onfollow 2238 en 252 plaasmoorde. Ek wonder of so dit nou eintlik gewees het as die ware syfers aan ons geopenbaar was. In die volgende video gaan ons aan met die laaste 7 jaar waarin ons nou is. Ons gaan na die tekens kyk wat in die hemel verskyn het en dit met openbarings se profesies vergelyk. Indien jy hierdie video in hierdie reeks gemis het, gaan na Facebook of YouTube en soek onder Postbox Ministries. Ons het nog baie ander studie stukke op soundcloud.com sukoek onder postbox ministers geseënde dag